Hallo Dynamite Kids. Hierdie is baie, baie belangrik. Hierdie is Sweeties, wat my vrou gesê het, ek so lang moet regkry vir die kuiergaste wat vandag kom. Sy het gesê, ek moet niks al van eet nie, en ek het gesê, ek sal nie, maar yes, ek is nou so lus vir 'n sweetie. Ok, laat ek net so lang uit die pakkie uithaal, maar niks eet nie, en het reg sit in die pakkie. Oeh, dat is nog een. Ok, maar ek gaan niks eet nie. Laat ek het net hier so los, net hier so neersit. Maar, sy gaan nie eers weet nie, sy is nie eers hier so nie. Ok, wacht, julle is reg. Ek het gesê ek gaan nie, en ek mag nie jok nie. So, ek gaan nie een sweetie vat nie. Ek gaan nie een sweetie. Hallo Dynamite Kids, en welkom by vandagse les. Ons het laasweek geleer van Isaac en Rebekka se tweelingseuns, Jakob en Esau, en hoe Jakob Esau se eersgebore reg gevat het. Hierdie week het ons weer 'n wat sou Jesus doen oomblik, waar ons leer om dit wat ons in die Bybel leer in ons lewens te gebruik elke dag. Jesus leer ons dat die twee belangrikste gebooie is om God lief te hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En jy met jou naaste lief hê soos jouself. Vandag se wat sou Jesus doen oomblik gaan oor integriteit. Maar wat doen ons voordat ons enigiets doen? Julle is reg. Ons bid en Tannie Antoinette gaan vandag vir ons open met gebed. Maat, julle onthou nog die vier verskillende tipe gebede. Ek is lief gebede, dankbaarheidsgebede, jammer gebede en asseblief gebede. Kom ons bid gou-gou saam. Heer Jesus, ons kom vandag na U toe. Ons sê dankie Heer Jesus. Dankie dat ons dat U mag luister Heer Jesus, dat ons U woord kan hoor. Dankie vir U woord wat U vir ons gegee het. Dankie Heer Jesus. Amen en amen. Dankie Tannie Antoinette vir die gebed. En het is nou tyd vir ons wat sou Jesus doen oomblik. Ons lees vanoggend uit 1 Petrus 3 vers 16 en 17. Sorg dat julle altyd doen wat julle weet wat reg is. Dit sal die mense wat so lelik van julle praat omdat julle Christelik optree, belaglik maak. Juis omdat julle probeer swart smee. As God dit toelaat dat julle ongelowige mense julle sleg behandel, is dit daarom baie beter dat hulle dit doen omdat julle goed doen en reg optree. Soos Christene hoort julle op te tree, eerder as dat hulle so behandel omdat julle sleg gedra. Vanoggend se stukkie gaan oor integriteit. Integriteit. Papa, wat beteken integriteit? Dit beteken dat jy jou melk in 'n glas gooi wanneer niemand kyk nie, wanneer jy dit wil drink. Dit beteken dat jy altyd die regte dinge doen, al is dit partykeer nie lekker vir jou nie, en al is dat, sien ander mense jou nie, jy moet altyd die regte ding doen. Sorg dat julle altyd doen wat julle weet reg is. Kom julle, ons gaan laat wees vir skool. Nee, julle, dis nie mooi nie. Excuse me, Mrs. Perfect. Here, ek het nou gedoen wat reg was, maar dit was nie lekker nie.
Ek is hier vir jou, my kind. En ek is so trots op jou. Bid vir jou vriende en gaan praat met daardie maatjie wat gespot is. En hoor of hulle okay is. Sê vir hulle, ek is lief vir hulle. En los die rest vir my. Vertrou my. Die Here sê, hy is lief jou, nes jy is. Het is belangrijk om altijd die regte ding te doen. Jammer dat ik jou gespot het. Zal je my vergewe? Ja, ek sal. Oom Kobus, hulle het ons so mooi gewys om altyd te doen wat reg is. Ons vyand, die duivel, wil hê ons moet vergeet dat ons kinders van die Here is. En is belangrik om te onthou wie ons is as kinders van die Here en wat hy vir ons gedoen het. Ons gaan vir julle woorde op die skerm sit wat julle lekker hard saam met ons kan sê. Ek is gemaak deur God. Hy het my gevorm. Ek is nie 'n fout nie. Hy het my vrygekoop. Hy wil my hê. Hy het my genade gewys sodat ek gered kan word. Hy het 'n toekoms vir my, want hy is lief vir my. Ek wonder nie wie ek is nie, want ek is 'n kind van God. Kom ons sê dit nog een keer saam. Ek is gemaak deur God. Hy het my gevorm. Ek is nie 'n fout nie. Hy het my vrygekoop. Hy wil my hê. Hy het my genade gewys sodat ek gered kan word. Hy het 'n toekoms vir my, want hy is lief vir my. Ek wonder nie wie ek is nie, want ek is 'n kind van God. Mooi maats, dit is hoe 'n kampioen in Jesus Christus klink. Ons gaan nou lekker sing vir die Here saam met Choppy en Lila. Jesus likes the way you are. Jesus likes the way you are. Jesus likes the way. Jesus likes the way.
Dankie Choppie en Lila. Dit is nou tyd vir 'n aktiwiteit. En vandag leer Tannie Liesel ons hoe jy 'n maatjie van Jesus kan vertel. Kom ons gaan kyk. Maatjies, ek seker jy het al julle goedjies dadelik mekaar gekry, so kom ons spring sommer dadelik weg. Eerste vat jy julle liniaal en 'n potlood en jy trek 'n blokkie 7 cm by 7 cm. As jy klaar jy blokkie getrek het, vat jy 'n skerp en jy sny hierdie blokkie uit. Vir die maatjies wat nie kan nie, kalkie wil nie, en vir mama, papa, ou boet, ou sis, ouma, oupa, enige iemand vra om dit vir hulle te doen. Daarna teken ons 'n geel kasteel op hierdie papiertjie. Jy kan 'n liniaal vat om mooi te teken. En jy gaan sommer vinnig vir julle vryhand teken. Hierdie geel paleis herinner ons aan die hemel. En weet julle wat is so wonderlik van hierdie hemel? Dit is God se woning. En hy wil elke een van ons by hom in die hemel hê. Dan vat jy 'n swart papier of 'n wit papier, sny dit weer 7 by 7 cm uit en teken 'n groot swart hart. Die bevlekte hart herinner ons aan al ons sonde. Sonde is dit wat ons doen wat God baie ongelukkig maak. As ons leuns vertel en ongehoorsaam is aan reëls en nie na ons ouers luister nie, dit is voorbeelde van sonde. Omdat ons sonde doen, is ons harte nie meer skoon nie en kan ons nie meer by God wees nie. Ons kan glad nie op ons eie ons hartjie weer skoon maak nie. Vat dan jou rooi papier, sny weer 'n 7 by 7 cm blokkie en teken 'n kruis daarop. Hierdie kruis herinner ons aan Jesus se bloed. Jesus het vir ons sonde aan die kruis gesterf. Hy is gestraf vir elkeen van ons se sonde. Maar op die derde dag het hy opgestaan vir ons uit die dode. Wow, ek glo julle elkeen weet hoe lief hy elkeen van ons het. Nou vat julle hele wit papier en teken 'n groot wit hart op hom. Weer eens 'n blokkie van 7 cm by 7 cm. Die skoon hart herinner ons dat Jesus ons straf gedraad en nou kan ons harte weer skoon wees. Ons kan nou 'n verhouding met God hê en dan kan ons eendag by hom in die hemel wees. Onthou, as jy gesondig het, gaan vra vir God om jou te vergewe en glo dat hy vir jou aan die kruis gesterf het en jou straf op hom gevat het. Nooi Jesus in jou hartjie en vra hom om jou te help om nie meer sonde te doen nie. Kom ons hoor wat die Bybel sê. In 1 Johannes 1 vers 9 staan daar: As ons egter ons sonde bely, hy is betroubaar en regverdig om ons sonde te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. Liewe Jesus, dankie dat U my so lief het. Ek weet dat ek sonde het. Ek glo dat U vir my in die kruis gesterf het en my vir my sonde die straf gevat het. Vergewe my sonde en maak my hartjie asseblief skoon. Kom asseblief in my lewe in en help my om weg te draai van daardie verkeerde dinge. Dankie Here dat ek 'n verhouding met U kan hê en eendag saam met U in die hemel kan wees. Amen. Dan laaste
vat jy hulle groen papier, snij weer een 7 by 7 cm blokje uit, en dan teken jy groot, mooi boom op hierdie papier. Hierdie groen boom herinner ons, dat ons kan groei soos hierdie boom. Ons staan in verhouding met die Here, en ons groei deur met hom, deur Bybel te lees, met hom te praat, te bid, en aan sy woord gehoorsaam te wees. Nou kan jylle vir papa of mama vra om jylle te help, om jylle kaartjies allemaal te lamineer, en as jylle klaar gelamineer het, kan jylle met 'n gaaikie pons, 'n gaaikie indruk, en dan kan jylle vir jylle so 'n oulike boekmerkie maak, met elke eenetjie van jylle kaartjies. Dan vat jylle hierdie boekmerkie en gaan sit op 'n spesiale plek, as sit hom sommer aan jou skooltas vas, met hierdie sleutelhouer ringetjie. Baie dankie, Tannie Liesel. Maats, dit is so lekker om te weet hoe die Here oor ons voel, hoe lief hy ons het en wat hy vir ons gedoen het. Ons het vandag geleer dat ons as kinders van God die keuse kan maak om te doen wat reg is, al is dit nie altyd lekker. Ons doen dit wat reg is, omdat ons lief is vir die Here en omdat hy lief is vir ons. En as ons verkeerde besluite gemaak het, kan ons vir die Here sê ons is jammer en hy sal ons vergewe. Dit is al vir ons Dynamite Kids af vir hierdie week. Hoe jy ook 'n maatjie van Jesus kan vertel, is om hierdie video met hulle te share by die link hieronder. En voordat ons julle groet, kom ons bid saam. Here, dankie dat U omgee vir ons. Dankie Here Jesus Christus dat U lief is vir elke liewe maatjie. Ek bid Vader dat U met hulle sal wees in hierdie week en dankie Vader dat hulle 'n verskil kan maak want hulle is kinders van die Here. En laat hulle weet hoe lief jy hulle het. Ons prys die naam daarvoor in Jesus naam alleen. Amen. Julle moet 'n baie lekker week verder hê en onthou, julle is kampioene in Jesus Christus. Bye bye. Here, help my om ontslae te raak vir hierdie lus vir 'n sweetie. Maak my sterk, laat ek kan weerstand bied teen hierdie sweeties wat voor my staan. Kan nie dit doen! Ja!